Toe begin jy Fit Foods uit jou flat uit. Bachelor's flat uit. Ja, dit was interessant. Het jy self die kos gekook? Ek het my pelle betaal. Ek sê my chommies en dit saam gewerk. Yes. En het jy net gesien daar's 'n gap vir dit of het jy net besluit jy, okay, ek gaan nou kos maak? Dit was nie eintlik hierdie vreeslike oomblik nie. Ek het vir die gym af verry en ek gedink, ek is altyd ek, jy weet, hierdie klompjes in die kop maak. 'n Kilogram mins kos soveel. Hoeveel pakkies kan ek maak? En ek stop toe vir Wesselsbron gebly. Ek stop toe een Vrydag daarso by Mega Packaging en ek koop 300 bakkies. Ek sê vir niemand wat ek gaan doen, ek koop 300 plastiek bakkies. En dit dis net nadat ek opgeskop het en 'n personal trainer geraak het, né? Jou ma was dik excited. Ja, my pa maak daai nuwe A-klas vir my daai tyd se boot so oop en sy sê dat ek met die mooi kar gekoop het en toe gaan swat. En toe daai 300 bakkies sien, toe dog ek, Nee, verloor. Ek kan dink, ja. Toe sê hy toe het hy gesê nee, vir pad maak jy.